Ons is vandaag hier bij de Arbeidshof in Johannesburg en het is een groot dag. Dit is waar die skikkingsooreenkomst oor streng rasbeleide wat vroeger die jaar bereik is tussen Solidariteit en die regering bekrachtig is of tot een bevel van die hof verklaar is. Nou, dit is een groot en betekenisvolle oomblik en samen met mij hier is Anton van der Bijl, ons hoof van rechtszake, adjunkbestuurshoof. Anton, in wese, wat beteken hier die, waarom is dit zo'n groot oomblik? Ja, Pieter, is een uitstekende geleentheid. Ons hierdie aangeleentheid kom al een tydjie. Ons het 80 lê by die Internasionale Arbeidsorganisasie. Daar was die mediasie tussen ons en die regering en die CCMA die mediasie gefasiliteer. Daar was een skikking bereik en vandag het ons nou die skikking bevel van die hof gemaak. Die skikking en die hofbevel beteken in wese dat ons nie kan aangaan soos wat ons aangaan het met regstellende aksie nie. Die daal wat ons kyk na slegs presentaties en dat die werksplek presentaties van die land moet weerspieel is verby. Werkgevers kan nie meer net kyk na syfers nie of na statistieke nie. Hulle moet kyk na wat is goed vir die land en hulle moet kyk wat is goed vir hulle werksplek. Hulle moet kyk holisties, wat kan werk, wat kan nie werk nie en dan moet dit 'n praktiese oplossing wees. Jy kan nie net vas kyk na statistieke nie. Ja goed, so in praktyk gaan Solidariteit ook sy deel doen of sy rol speel om dit aan werkgevers te verduidelik. Wat kan werkgevers van hulle kant af doen om op die hoogte te kom van wat hierdie hofbevel vir hulle in praktyk beteken? Ja, dis belangrik dat elke liewe werkgever bewus is van wat hierdie hofbevel beteken, want dit het effek op elke liewe werksplek en elke liewe werkgever. Ons weet dat hulle nou regstellende aksieplanne moet indien, en die regstellende aksieplanne wat ingedien moet word met hierdie hofbevel en skikking weerspieel. Dit beteken, jy moet kyk na, holisties kyk na regstellende aksie, jy moet na verskeie faktore kyk wat verpligtend is, dis nie, jy het nie 'n keuse of jy daarna moet kyk nie, jy moet kyk na wat is die inherente vereistes van 'n spesifieke pos, jy moet kyk, is daar persone wat gepas en gekwalifiseerd is om 'n spesifieke werk te doen. So daar is verskeie faktore wat jy in ag moet neem, en werkgevers moet dit in ag neem. Weerens is nie vir hulle om te besluit wil of kan of gaan hulle doen nie, hulle moet dit in ag neem. En herhaal was hulle nou hulle regstellende aksieplanne indien, moet dit in ag geneem word. So hierdie is definitief nog 'n bietjie veld gewen teen hierdie rasmal beleide van ons regering. Maar dis nie die einde daarvan nie. Daar is so gou soos in November al volgende tree wat Solidariteit gaan neem om te seker te maak, ons eindig nie hier nie, ons druk het selfs verder. Ja, verseker, hier is maar net een geveg wat ons gewen het, dit is een baie groot geveg, ek dink is een eens in een leeftijd geveg wat ons gewen het, maar daar is nog een oorlog wat voorlee, ons kyk na spesifiek sê maar die Bella wetgewing, ons kyk na die nasionale gesondheidsversekering, en dit is duidelik vir ons dat daar mate van sentralisme is wat die staat alles probeer onder hulle eie vaandel en onder hulle self te beheer. En hierdie regstellende aksie, rasmalheid van die staat is maar net een van daai goeters. Ons kan nie terugsit en wag dat daar beter daar is. Dit is vir ons en vir die publieke aan buitekant om op te staan en te sê genoeg is genoeg. Ons het 'n klagte ingedien by die Verenigde Nasies. Ons gaan in November daar verskyn. Hulle het ons uitgenooi om daar te verskyn. Daardie klagte van ons is omvattend in die sin van ons soek 'n einde aan regstellende aksie. Dit daar is verby van regstellende aksie. Dis 'n leaksheid, ons kan dit nie meer bekostig nie. En ons moet kyk wat goed is vir die land en regstellende aksie is nie goed vir die land nie. Nou ja, dis waar ons hier vandag sit in die Arbeidshof in Johannesburg. Solidariteit het gesê genoeg is genoeg. Julle die publiek het Solidariteit ondersteun en vandag is 'n groot oomblik, 'n groot oorwinning. Dankie vir al die ondersteuning. En volg steeds alles wat Solidariteit doen, al ons aksies om op te staan teen hierdie soort rasbeleid. Ons gaan beslis nie lê nie.